Petri sluit nou via Skype by my aan. As ons kyk na wat in Mei op die aandelebeurs gebeur het. Hallo Petri. Goeienaand. Petri, gee ons 'n bietjie idee van Mei, wat was interessant? Wel, 'n hele paar goeders. Jy het genoem die mielieoes of die oes wat ons nou onlangs gehad het wat die grootste op rekord was. Daar was 'n paar interessante goeders wat gebeur het. Namens eerstens, ons het nou begin resultate sien. Dit was soort van earnings season. En van die voedselvervaardigers, jy weet, namens Pioneer Foods spesifiek, het baie slegte resultate uitgesit, baie slegte nommers uitgesit. En dus het aandeelpryse in Pioneer Foods en Zeder Investments, wat ook groot aandeelhouding in Pioneer het, baie sleg gedoen. En ek dink dit maak vir baie interessante geleenthede wat in daai spesifieke sektor is. Veral as mens kyk na besighede soos Pioneer of Zeder of selfs Tongaat Hewlett, wat basies mielies en suiker boer. Want jy weet, daar is miskien 'n bietjie negatiewe sentiment omdat hulle nou verlede jaar so gesukkel het, maar hierdie jaar het hulle rekord oeste, so ons kan verwag dat volgende jaar hulle verdienstes baie baie groter gaan wees. So ek dink terwyl hierdie sentiment nogal negatief is om jy weet in terme van die verdienstes wat hulle gehad het, dink ek daar is redelike groot soort van geleentheid vir beleggers om nou 'n bietjie van hulle aandele te koop en om weet om vooruit te kyk na die toekoms, om te sien dat jy weet die reënval is terug, die droogte is nou verby, en die manne gaan begin geld maak nou dat hulle rekordhoogte produksie gehad het. Petri, interessant vir my vandag, die Mr Price aandeel het natuurlik gestyg, en dit te midde van hulle wat vir die eerste keer in 18 jaar gewys het dat hulle profijt jaar op jaar gedaal het. Hoekom sou die aandeleprys gestyg het? Kyk, ek dink wat gebeur het daar is baie van die traders en die beleggingsbestuurders en so aan het regtig baie erger verwag van hulle. So ek dink met die guidance wat hulle vir ons gegee het of die statements wat hulle uitgesit het voordat hulle resultate nou uitgekom het, het hulle gesê dit gaan sleg wees. So toe die resultate nou vandag finaal uitkom, toe is dit sleg natuurlik. I mean, die verdienstes is met amper 12% laer, so dit is glad nie goed nie. Maar wat hulle doen is hulle hou hulle dividend in plek. So hulle betaal nog steeds hulle dividend uit aan aandeelhouers. En ek dink dit is hoekom die aandeel toe so goed en sterk gereageer het op dit, want beleggers koop aandele vir toekomstige inkomste. En die feit dat, hoewel hulle nou vir eerste keer in 18 jaar sleg gedoen het, hulle gaan nog steeds hulle dividend uitbetaal, en dit is hoekom aandeelhouers hulle aandele toe vandag opkoop. Petri, kom ons praat 'n bietjie oor die toekoms, en ons praat spesifiek oor risiko's wat ons gaan sien. Sê in die maand van Junie, dis baie moeilik om te sê net in een maand, maar wat is dit waarna ons moet bietjie uitkyk? Kyk, die groot risiko's wat ons op die oomblik het is basies alles van 'n politieke natuur. So hierdie hele geheime stemming situasie, die vraag wat julle vir julle wat julle nou vra oor moet Zuma Dubai toe trek of nie. In enige soort van radikale beleidsverandering. So as daar groot policy shifts is of so iets, is dit die grootste risiko wat ons op die oomblik hardop. Ons het gesien hoe in die laaste deel van laas week die rand verskriklik verstewig het in die hoop dat daar by die ANC se National Electoral Committee hierdie verlede naweek nou jy weet op die agenda was om Zuma uit te kry basies, en toe dit nou nie was nie, het ons gesien gister en vandag dat die rand weer redelik verswak, amper 3% in 2 dae. So ek dink die grootste risiko wat ons op die oomblik het politisch. Is basies hierdie politieke ding wat ons sien uitspeel oor wat Zuma se toekoms gaan wees. Ek dink die risiko is dat hy natuurlik gaan bly, yeah, en die rand sal verswak, en dan gaan ons plaaslike aandele bietjie onder druk kom. Okay. Petri, baie dankie. Ons kan nog oor baie gesels, maar baie dankie. Wat presies beteken die term good corporate governance, en word dit enigszins gereguleer? Bly by ons, want net na die breek kyk ons in diepte hierna.